Broer en suster, goeienaand. Ons is amper daar, daar is hy. Soos u gehoor het die laaste week of so, met die klank, ons is bezig met die oorgang, so verdra dit maar, ek denk vanoggend aan 'n vriend my vertel het van die mense daar op die sendingveld, wat Pinkster hou onder 'n boom. So ons is nog redelijk geseend hierso, so ons werk dan, binne die volgende tyd sal dit uitgesorteer wees. Goed, vriende, ons gaan begin met 'n paar vooraf liedere, enige een na die ander gaan op die bord verskyn, sing vir die Heer, dan kom kyk, laat my nooit die grond verlaat nie, en kom Heilige Gees, en dan gaan ons van daar af voort. Kom ons kyk na die woorde, ons bedoel wat ons sê, en ons sing het bidend, tot eer van die Here. Pinkster, God in my en ek in hom, die Heilige Gees, die een wat ook hierdie wonderlike, wonderbaarlike werking van God moontlik maak. En dis wat ons net gesing het, die laaste versie, dis wat ons met mekaar gedeel het. Dis ons getuienis. Ons het die week nagedink oor so 'n paar grepe uit die skrif waar God homself bekend maak. Spesifiek, God die Heilige Gees, die derde persoon van die drie eenheid. Jy onthou, ons het gepraat, hy is die voorspraak. En hy is die eerste gawe, die geskenk. Hy is die een vir ons intree, hy is die waarborg. En vanavond, tekst, Galasiërs 5, eindelijk gedeelte wat ons op 4 of 5 preke eers kan hanteer, hier so, ek gaan eers probeer om by al die inligting uit te kom, ek gaan dit probeer saamvoeg, en dan gaan ons verder bykie in die loop van die volgende paar weke daar oor gesels. Kom ons raak staan. Heer, in die selfde gees wat ons gesing het nou, wat ons bidend, Here, na u genader het. Here, so kom ons op niet na u toe en erken ons. Ja, Here, ook in ons gebede, in ons liedere, en ons lees van die woord, dat u die Here is. Dat u die een is wat ons kom soek het, dat u die een is wat u self bekend gemaak het, op besondere wyse. Here, ons eer dat ons Pinkster kan vier.
En Here, dat hierdie enkele kersie langs my ons laat terugdink. Ons laat dink aan daai dag, Here, toe vlamme soos tonge van vuur op mense gekom het. En dit, Here, wat U al lank al beloof het in die Ou Testament waar geword het. Here, ons loof U dat die ontvangs van die Gees nou nie op sekere mense is nie. Maar dat elkeen van ons wat aan U behoort uitgekies is en begenadig is om gelei te word deur die Gees. Here, dankie dat ons ook daarom ons saam wees vanaand in U naam kan begin, U wat hier is. Amen. Vriende, ons mekaar groet. Genade vir julle en vrede vir julle. Nie wat ek sê nie, maar die Here sê so. Hy sê dis van Hom, God die Vader, en van Jesus Christus die opgestaane Here, en van die Heilige Gees. Die een wat ons hierdie week bietjie oor gepraat en oor nagedink het, mag ons sy vrede op 'n besondere wyse beleef vanaand en ook in hierdie tyd. Amen. Ons gaan nog 'n lied sing, 438, die eerste en tweede vers, Gees van God, o Gees van lewe. Suster, ons teks vanavond Galasiërs 5, baie bekende van vers 13 af tot vers 24, gedeelte wat jy goed ken, waarskynlik daar nie, by die kategese al leer ken het, of daar by die kinderkrans, of die KJV, onthou jy nog daai dae, die vrug van die Gees kom hier so voor, en net het ook weer die gedeelte lees, toe besef ek, met waardering, maar ook met verantwoordelikheid, wat 'n voorreg het is, om oor die Heilige Gees te praat, en te getuig, want hy is eintlik die een wat met deur ons praat. En daarom, ons voorbereiding ook hierdie week, wil ons nooit die boodskap gebringe dat dit ons is wat oor die Gees praat, en sekere inligting gee nie. Maar dis die Gees wat voortdurend praat, met my, met u, vanaand praat. En dit is sien ons in hier so, in Galasiërs 5, hierdie gedeelte, waar Paulus praat met hierdie gemeente, wat ook maar sy uitdagings gehad het. En ek gaan nou ietsie daarover vertel. Ons lees vers 13, Julle weet toch, broers, julle is tot vryheid geroep. Want hoe net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in die een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle byt en verskeur mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. Wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soog vir die begeerdes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil, en wat die Gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar, as julle julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en allerlei dergelike dinge. Ek waarsku julle, soos ek julle al vroeër gewaarsku het, wie iemand sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld,
vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks. Ons lees dit so ver en soos jy gesien het, 'n baie swaar gewig teks wat elke tweede woordjie, elke tweede frase vir ons baie wysheid en baie waarheid ook inhou. Toe ek hierdie teks gelees het, weer eens met my voorbereiding, toe sit asof ek in die spieël kyk. En ek is seker dis hoe elkeen van u dit beleef as jy in die spieël kyk. Want hierdie teks openbaar die naakte waarheid. Hierdie teks verklap elkeen van ons sy ware wese. Hierdie teks sê, hoe is ons eindelik as ons die pad sonder die Here beloop? En Paulus skryf hierso vir Galasiërs en hy praat oor die leiding van die Gees en vanaand gaan ons bietjie daaroor stilstaan. As mens hierdie teks lees, dan hoor jy ook dat hierdie mense wat in Galasië gewoon het, dieselfde moeilikheid gehad het wat ons gehad het. Ons almal hou nie daarvan om reggehelp te word nie. My seentjie is nou, jy weet ons, hy is nou so 9 jaar oud. Nou hy is die slimste van alles, hy weet van alles. En jy kan hom van niks reghelp. Niks nie. Miskien onthou jy ook, toe jy begin werk het, toe jy al die jare in die ambag ingegaan het, en toe kom maar so klein oukie uit die college uit, en toe wil hy vir hierdie oom nou kon vertel hoe om die dinge te doen. Dit was moeilikheid. En die dames, jylle weet van pannekoekresepte en koeksisterresepte wat oor jare gekom het. En dan kom hierdie nuwe dametjie daar in die gemeente in sy hopse rond en sy sê, nee, ons maak dinge anders. Moeilikheid. Dis hoe dit in die kerk gaan. Dis hoe dit in die werk gaan. Kortom, vriende, mense hou daarvan maar hulle eie richting in te slaan. En daarom praat Paulus hierso met hierdie gemeente in Galasië, want hierdie ding is nie uniek aan ons nie. Dis precies wat hier gebeur het. Paulus moedig hulle aan. Hy roep hulle op. Hy sê, die Heilige Gees wil julle lewe beheer en julle gedrag bepaal. Maar net om die sinnetjie te sê, is een aardskuddende sinnetjie. Want ons hou nie van die sinnetjie nie. En die eerste plek, hoe wil die Gees jou gedrag bepaal? Is jy nou soos een pion? Of wat jy dan nog gewil en sê? So die mense eerste keer hierdie tekst hoor, toe hou hulle nie van wat hulle hoor nie. Maar later het Paulus gelukkig mooi verpak. Jy sien, broer en sister, die moeilikheid hierso was, dat hierdie mense in die gemeente het geleef soos hierdie fietsryers, wat die Tour de France wen. Ek sien vanmorgen is daar die Giro Italia, bedoel jy die fiets, jy sal weet, ne? En ek sien die man oor die wenstreep gaan, hy gooi sy hande so in die lig, en die fiets is los hande, en hy ry, en hy waai, en hy kyk, en hy gooi swinkies vir al die mense. Los hande. Nou hierdie mense het precies so gelewe. Want jy sien, baie van die gelowiges in die gemeente kom uit die heidense omgewing. Die omgewing waar vrees elke dag saam met jou geloop het. Elke dag het jy gewonder, het ek genoeg gedoen om hierdie God tevrede te stel? Of gaan hy my ergens bykom? Aan die ander kant was hy jode gewees, maar die wette van die Ou Testament moes nakom. En is nooit te seker, het ons genoeg wette nagekom, is God tevrede nie? En toe kom Paulus en hy bring die bevrydende boodskap van die evangelie. En hy sê, jylle is vry. Jylle is niet gemaakt. Maar toe, verstaan baie van die manne dit verkeerd. Toe sê soos hierdie man wat losse hande oor die wenstreep ry. Hulle sê, daar is nou enigies kan nou gebeur. Ons kan nou leven soos ons wil, maak wat ons wil. Ons is vrygekoop, ons het ons kaartjie hemel toe. Bespreek, eerste klas. Paulus sê nee. Hy sê nee, daar is een strijd wat in die gang is. En daarom sê hy in vers 13 woorde wat hulle nie van hou nie, hy sê, julle is tot vryheid geroep, broers en sisters, maar moet nie julle vryheid misbruik as een verskoning om sonde te doen nie. Maar dien mekaar in liefde. Jy sien, broer en sister, Paulus besef, dat ook hierdie gelowig is, hierdie vroeë kerk, hulle was vry gewees, soos ek en jy vry is, en ons vier die vryheid in Christus. Maar Paulus ken homself, en hy kyk in die spieël aan Romeine, en hy sê, die wat ek in my lewe beleef hierdie mense, daar is een worsteling en een strijd. En jy weet die baie beelde wat Paulus gebruik in die Efesiërs en Kolossense, praat hy van die ou en die nieuwe lewe. En dan praat hy van die ou kledingstuk en die nieuwe kledingstuk. Allerhande beelde, toe ek klein was, het die een van die ou dominees gepraat van die twee honde. Jy onthou, daar het jy self al die gebeeld gebruik. Een wit hond en een swart hond wat beklei.
En wat die een wen, een dominee het gesê iemand meer kos kry. Die ander dominee het hom misverstaan, hy sê iemand die hongerste is wat min kos kry. So ek weet nie waaroor gaan nie, maar die punt is Paulus sê daar's 'n stryd. Ek en jy wat hier sit, geredde sondaars. Het die reformatoor nie gesê wees ons, ons is vrygekoop in Christus. Maar ons is nog nie in die hemel nie. Ons leef soos ons die eerste aand gesê het, tussen die alreeds en die nog nie. Ons is alreeds gered, alreeds vrygemaak, die oorwinning is behaal. Maar elke dag is daar 'n stryd. Elke dag is daar 'n keuse. Petrus sê, die duiwel kom soos 'n leeu. Nader, bekruip hy jou. Broer en suster, Paulus skryf hierdie dinge nie om die Galasiërs moedeloos te maak nie. Maar juist om hulle hoop te gee. Want jy sien, die uitkoms van hierdie stryd is seker. Baie van hierdie mense in die gemeente wat miskien geluister het die eerste keer hierna. Hulle kom uit 'n godsdienst waar twee gode beklei. En jy moet hoop, jy is aan die regtkant van die regte God. En jy moet hoop, jou God wen. Anders is daar moeilikheid. Paulus sê, hierso is 'n stryd. Maar die oorwinning is klaarbehaal. Die graf is leeg. Die hemelvaart het plaasgevind. Jesus streef ons in met die Vader. Maar, ons is nog op aarde. Ons is nog in 'n toestand waar dinge nog nie hemel op aarde is nie. Al behoort ons aan die Here. Daarom kom Paulus en hy roep hierdie gelowiges op. En hy sê ek het vir julle goeie nuus en slegte nuus. Die goeie nuus is dit, die oorwinning is daar. Maar die slegte nuus is, julle moet iets doen, iets prys gee. En dit is hierdie tweede gedeelte en dis waarby ek wil uitkom vanaand. Vers 16, hy sê, laat toe dat die Heilige Gees julle verander. Wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur beheers. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar. Maar vers 16, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Wat sê Paulus? Paulus besef, hy kan nie nog nuwe blaadjies omslaan nie. Selfs Christene wat aan die Here behoort en die Here liefhet, sukkel. Sukkel met sonde. Sukkel om die Here se stem te hoor. Ek lees nou weer Moses se geskiedenis. Man van God. Maar Moses het gesukkel baie keer om te hoor. En die ou natuur het elke keer uitgespring. Waarom kom Paulus in hierdie gedeelte en hy sê, die oplossing is nie ek wat nog 'n blaadjie moet omslaan. Ek wat nog harder moet probeer nie. Die oplossing is baie moeiliker. Dis om iets weg te gee. Dis om myself weg te gee. Jy sien, hierdie is 'n passief. Hy sê, laat toe. Selfe woord in Romeine 12. Laat toe dat God jou denke vernuwe. Laat toe dat die Heilige Gees beheer oor jou lewe neem. Dis 'n moeilike ding. Want dit beteken daai eie ek moet iets weggee. Dit wat vir my die kosbaarste is baie keer. My eie geregtigheid. My groot praterigheid. My weterigheid. Ons moet soos Jesus word. En dis wat die Gees kom doen. Dis wat die Gees kom doen. Daarom kom Paulus en hy sê, laat toe dat die Heilige Gees julle vul en beheer. En hierdie stryd wat julle elke dag stry, dat die Here voorloop. Volg agter hom in. Soos daai boek van Blackaby destyds wat ons almal so gelees het. Broer en suster, wat is 'n moeilike ding? Dis 'n moeilike ding en daarom het ek net nou vir julle gesê om hieroor te praat. Moet mens eintlik praat met huiwering. Want mens vertel nie hierso iets soos 'n inligting wat jy oordra nie. Dis nie 'n lesing wat gegee word nie. Maar terwyl jy praat, deel jy in hierdie lewe. Deel jy in dit wat hier gebeur. Word jy self omvorm. Word jy self vernuwe. Daarom vriende, is hierdie Galasiërs 5 nie maar net 'n blaadjie teen 'n sonnaskoolmuur waar die vrug van die Gees uitgestippel word nie. En dan kry ons 'n sterretjie op die kop. Nee, dis veel dieper. Dis 'n lewenswyse. Dis 'n lewenswyse wat vreemd is aan die wêreld en vreemd is aan myself. Want ek gaan lynreg teenoor my eie ek in elke dag. Broer en suster, en daarom is sluit Paulus af hierso met goeie nuus. Paulus sê die oorwinning is daar en dit onderstreep hy elke keer. Hy kom hierso, hy sê hoe lyk 'n lewe wat op homself gerig is? En ons het gelees, jy ken al daai goggas wat ons so altyd so sonde lysie maak. En dan wonder ons nou, as ek nou so aan jou vriende dink en jou maat so saam met jou op skool was, wat hy een van hierdie goeders gaan nou by hulle pas? Man, ek hoop hulle gaan by die koninkryk uitkom eendag.
So asof dit die bedoeling is om 'n lang sonde lysie te maak. Nee. Dit gaan nie oor 'n sonde lysie nie. Dit gaan oor 'n lewenswyse. Paulus sê die kenmerke van hulle wat nie deur die Gees laat beheers word nie. As ooglopend is duidelik. Maar nog moeiliker. Hulle wat hulle deur die Gees laat lei. Hy bekende woord ons ken. In hulle lewe hoor jy liefde en vreugde, vrede en geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Dis nie maklike dinge nie. Dis nie maklike dinge nie, want elkeen van hierdie dinge spandeer baie van ons 'n leeftyd aan. 'n Leeftyd aan. Wat ek 2 tree vorentoe en 3 tree terug en 5 tree vorentoe en 2 tree terug. Maar op hierdie pad stap ek saam met die Here. En laat ek toe dat die Gees van Pinkster wat op my is, ek wat aan Jesus behoort, my elke dag nuut maak. Broer en suster, en daarom sluit Paulus hierdie hoofstuk af in Galasiërs. Want hierdie is 'n tegniese boek, dit gaan oor die wet. En dit gaan oor besnydenis. Want baie van die Jode het gesê, ja, maar ons moet nou weer die Joodse wette volg. En dan wys Paulus hulle tereg. En dan praat hy slegte goed. Hy sê, los die besnydenis. Jy is nuut gemaak. Maar hy nuut maak lyk anderster as jy dit dink. Hy nuut maak het sekere kenmerke wat alleen die Heilige Gees sigbaar word in mense se lewens. Broer en suster, mag dit ook so wees. Ek en jy ook in hierdie tyd van Pinkster, hier is maar 'n klein greepie van hierdie hele teks. Gaan lees hom op by die huis weer. Dat ek en jy opnuut bewus geword het hierdie week van wie die Heilige Gees is. Nie wat mense sê oor hom nie. Nie wat teologe skryf het oor hoe hy behoort te wees nie. Maar oor wat God van homself sê. Hy sê die Gees is die voorspraak. Hy is die eerste geskenk. Hy is die waarborg dat God sy woord hou. Hy is die een wat ons in die volle waarheid wil lei. En Sondag gaan ons 'n bietjie in Johannes oor verder in hierdie gedagtes ook praat. Amen. Vriende, voor ons geleentheid gee vir gebede, gaan ons nog so lied sing 24, is dit reg, vonk 24 Gees van God. As ons slaas met die lied, dan is jy welkom om te bid, as jy hardop wil bid, is jy welkom, as jy nie hardop wil bid nie, bid sag, ek gaan geleentheid gee daarvoor. Geleen dit vir gebed. Ja,
Heilige Gees, dankie dat ons ook met U kan praat en dat ons kan onthou, Here, dat U in Romeine Uself bekend gemaak het as die een wat alle vrees verdryf. En Here, daar waar U is, sê Paulus, is daar nie verslawing nie, is daar nie vrees nie. Maar daar waar U is, Heilige Gees, daar kan ons roep Abba. Dit beteken Vader. En so kom ons na U toe, Vader. U ons Here, die Vader, Seun en Heilige Gees, dat U opnuut ons sal lei ook in hierdie uur, in hierdie tyd, dat U ons veilig sal hou. Ons dink aan hulle, Here, wat groot hartseer beleef nog steeds, die groot ramp, Here, wat ons dorp getref het. Here, dankie dat ons vir elkeen wat betrokke is daarby kan bid. Dankie dat U, Here, ook in hierdie moeilike omstandighede nie ver is nie. Amen. Vrienden, ons gaan afsluit met 'n lied. Kinderlied 454 vers 1 tot 3. Ek kom maar staan. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, en mag die liefde van God, en mag die teenwoordigheid van die Heilige Gees met ons wees en bly.
Amen.